Redding vir my, geskryf deur Wendy Meyering. Hoe dwaal mens so ver? Hoe glo 'n mens so baie aan jouself? Hoe mis mens die Bethlehemster? Hoe weier 'n mens dat God in jou delf? Ek was die wêreld gelyk, alles self beplan en gereël, verdrink in die sonde se slyk, my lewe van myself gesteel. Ek was moeg en mat, vol verwyte en haat, so gebreek en vol smart. Maar toe saai God sy saad. Een alleen donker nag vee hy my wange droog, maak die nag weer dag, so in sy volheid in liefde getoog. Ek gee hom toe volle beheer oor myself en my hele lewe. So moes ek op die harde manier leer. Hy is 'n God van genade wat vergewe. Ek moes my eie kruis dra tot by die voete van Jesus. Op my knieë om vergifnis vra en bad in die bloed van Christus. Skielik was my oë oop en kon ek duideliker sien. Ek is van die ou mens gestroop en besef dat ek ook God se liefde verdien. So moes ek leer uit die woord dat ek oop oë op pad was na die verderf. Maar u woord gee my elke antwoord, hoe u my siel kan red as ek sterf. Nou is u alleen my koning, my redder en Heer. Eendag sal u as beloning my red van al die seer. Dan sal elke knie buig, of jy hom ken of nie, en elke tong sal getuig, of jy wil of nie. Dan sal ek my God ontmoet, as 'n skaap gemerk, die tydelike wêreld groet en na die ewige bestemming vertrek. Saam met die engele sal ek sing, op u skoot sit en u soen, want u het my huis toe gebring. Net u alleen kon dit doen. Ek dank u vir u liefde en genade. Prys u vir u almag, dat mense soos ek en my gade gered kan word deur u krag. Gelees deur Margaret Bennett.